Welkom by hierdie leereenheid oor politieke deelname. Vandag gaan ons die rol van politieke partye in autoritaire regimes ondersoek. Politieke partye in autoritaire regimes verrig verskillende funksies in vergelyking met die in demokratiese stelsels. Hulle tree dikwels op as instrumente van die heersende regime. Autoritaire regimes kan politieke partye stig of koopteer om beheer en legitimiteit te handhaaf. Hierdie partye konsolideer mag en onderdruk meningsverskil. Alhoewel verskeie partye in autoritaire regimes mag bestaan, word hulle streng beheer en het hulle nie ware autonomie nie. Oppositiepartye staar teistering en sensuur in die gesig. Autoritaire regimes hou verkiesings met nominale oppositiepartye om 'n illusie van politieke pluralisme te skep. Hierdie verkiesings word dikwels gemanipuleer. Ten slotte dien politieke partye in autoritaire regimes hoofsaaklik die belange van die heersende regime, nie ware politieke mededinging of diverse maatskaplike belange nie. Dankie vir jou aandag.